Hallo julle, my naam is Jaco Jacobs en vandag wil ek met julle 'n geheim deel. Ek wil 'n bietjie met julle gesels oor fimies. Julle weet as 'n mens party soorte kos nie eet nie. Wie van julle kos fimies? Wel, ek wil vir julle geheim vertel. Ek eet amper enige iets op aarde. Ek hou van goed soos broccoli en bloukaas en olywe en allerlei soorte kos waarvan baie mense nie vreeslik baie hou nie. Maar daar's een soort groente wat ek regtig nie van hou nie en wat ek baie moeilik eet. En dit is Brusselse spruitjies. In Engels noem mense dit Brussels sprouts. Ek is seker julle het al daarvan gehoor en ek wonder of julle dit al probeer eet het. Vir my is dit regtig nie lekker nie. En daarom het ek 'n rympie oor Brusselse spruitjies geskryf. Hierdie rympie verskyn in my splinternuwe boek met die naam Ek wil nou nie snaaks wees nie. En die rympie se naam is Ek hou van Brusselse spruitjies. Ek hou van Brusselse spruitjies, van bloukaas en tuna pastei. Ek hou daarvan as my wekker my dou voor dag wakker lui. Ek hou van die lang, lange rye wanneer ons inkopies doen. Ek hou daarvan as ou tannies kom kuier en my graag wil soen. Ek hou nie van lekkers of koek nie en roomys smaak regtig net goor. Maar ek hou van die trotse gevoel as my gunsteling span verloor. Ek hou van die reuk van vrot eiers, die geskril van die eerste skoolklok. Ek hou van moeilike somme. En partykeer hou ek van jok.